Awe. Die as Briekop Reactions. Ek is Keister Blik, die greatest reactor of all time. Welkom by Briekop Lirieke as dit jou eerste keer is. As jy reeds hier was, welcome back. Welcome back. As jy nog nie subscribe het en you feel like, laat ek maar subscribe, please do it. And I appreciate it. Thank you for the subscribers and thank you for the love and all the support. Radio Eerste Rivier, Radio Eerste Rivier, julle weet mos heeldag, elke dag Radio Eerste Rivier. Jy kan jou musiek stuur as jy artist is, nee. Stuur jou musiek na Radio Eerste Rivier toe. Do that for us, né? As jy geïnterview wil word, al die informasie. Kontak vir Radio Eerste Rivier vir al jou projekte, jou community projects, jou park jam, jou upcoming enige ding, kontak vir Radio Eerste Rivier. Nou net as jou baby gebore is of jy soek jou baby daddy nie, soek jy vir hy nie. Maak dit seker dat daar iets newsworthy is vir ons om jou te interview. Né? Vandag react ons op Ooskaap, mense. Dit is mos Gqeberha, mense, die ons sê nie meer Port Elizabeth nie. Ons sê nie die Baai nie. Ons sê Gqeberha. En wie van julle kan stry? Ek het die privilege gehad om 'n paar van die mense te meet, né? Mr. Rule, die goue stuk. Miss Bubbles. Ek weet nie wie is almal is dit. Ek het vir goue stuk gesien, weet ek. Bubbles, Skova, né? Is dit broer naam Skova? Skova dink ek, né? Elevate Music. Ek moet nie aan die mic vat nie. Almal as ek aan die mic vat, die volume knoppie sit hier onder. So almal raak ek aan die mic. Hoe lyk julle my mic? Hoe klink ek? Ah, Barry White. How do I sound, bro? Yeah. How do I sound, bro? Oh, you. Daar is nou op. Yo. Ja, julle weet natuurlik die ek is 'n kwaai R&B singer ook. Sien jy nou? Ek kan sing ook, maar okay. Dis een van my hidden talents. Dis Ooskaap, mense, die, Gqeberha, mense. Right. Kom ons hoor wat sê hulle. Die song se naam is Aankap. Ek weet as Rule, Mr. Rule en Miss Bubbles en Skova, hy's altyd 'n positiewe boodskap hier in. So ons weet sommer, ek weet of Garro hier in is nie. Oeh, gevaarlike karre. Hou julle skova, mami. Dress to success. Nee, Rule, nee, jy lyk smart. Jy lyk smart, bro. Hey, die tyd het aangebreek. Ek moet die dinge van die wêreld oorleef. Jy moet weet waarna jy streef. Tik-tok elke minuut van die klok. Oh, ons moet net aankap, Kazi. Ons moet net sterk staan, Melanie. Aankap by die sak voor die donker. As tyd om te bou, net soos hy, ons moet aankap. Ah, hoe julle klaar het, wie gaan 'n positiewe boodskap wees? Nee. Ons moet net die tye moet geoorlewe word. Ons moet net aankap, Kazi. Ons moet net sterk staan, Melanie. Aankap by die sak voor die donker. As tyd om te bou, net soos hy, ons moet aankap. Ons moet net aankap, Kazi. Ons moet net sterk staan, Melanie. Aankap by die sak voor die donker. As tyd om te Aankap van die sak voor jy omkap. bou, net soos hy, ons moet Hulle het aankap. gedink dit is klaar, voel dan die is my begin. Waar zijn mense wat getwyfel het in my? Waar zijn mense wat gesê het dat ek nooit die bou sal kry? My in die rug gesteek, my trust gebreek, evens my familie het my van Hoekom het ek geweet dit gaan 'n positiewe boodskap is? Dis een van die inspirational boodskappe van Bubbles hulle om te sê ons kap aan. Julle mense wat gesê het ons gaan dit nie maak nie, julle wat my in die rug ingesteek het, ons kap net aan, al maak julle wat al, maar julle ons indoen en seermaak, ons hou nie op met die ding nie. Maar nou staan ek sterk op bene as tevore. Hulle het my gedown, maar kyk nou is hulle verlore. Hulle het gedink dat my drome gaan ek verloor. Sy kan maar bid op my downfall, ek gaan dan op my knees vol. Gebed is my krag, geloof is my Sien jy nou? Ek sê ook aan mekaar hy ding. Die mense wat al van my verdaal het of getry het my te verdaal met hulle 13, 12 diss tracks en die Facebook posts en die goeie wat hulle van jou sê, jy's 'n clout chaser, jy's net die, jy's net daai. Ek is nog steeds hier. And you know what? Ek doen beter as hulle wat gekom het vir my. Weet jy hoekom? Want my pa, ek het 'n ander pa, man, ek het nie 'n gewone pa soos julle nie. Né? My pa het nie horings nie. Sien jy nou? God is my pa. En ek glo in hom en ek vertrou in hom en hy het my sterk. Psalm 3 vers 3. Dankie dat U my kop vanoggend opgelig het. Dit is waar ek begin. Ek begin my dag soos daai. Begin jou dag met die Here, man, dan kan al die ander notas maar kom. Sien jy, man? Sy kan maar bid op my downfall, ek gaan dan op my knees vol. Gebed is my krag, geloof is my gedrag. Ek gaan aankap getuie, al moet ek hoe lank wag. Die uil is aan my kant, so hoe die hel kan ek kom kap? Ek chase die bek op 'n duilie, die sak moet insecure. Tyd om te maak, vloer te vat met 'n massilon, minute vir minute. 1000 byle gevat, bro, maar ek gaan nie ophou smile. Sien jy nou? Maar sy loon my niet. Praat hier jou nek, ons is niks soos die res. 1000 byle in my rug, maar 'n smile op my gesig. Stuur ek's hoop op my hoop, die system soek my in die stof. Probleme was nou oorgewig, luckily was ek gefit vir dit, gebuild vir dit, ek smyt vir dit, gesyp vir dit, hy chain breek, ek sien vir dit. Aangename kennis, ek is Mr. Holy Ghost. Ja, ek het geweet. Nee, ek het geweet. Mr. Rule, die goue stuk. Want ek hy naam die eerste keer hoor. Ja, wat sy naam is die, my bro? But anyway, ek het geweet hy gaan 'n stukkie haar doen. Kennis, ek is Mr. Holy Ghost. Die tyd het aangebreek. Ek moet die dinge van die wêreld oorleef. Jy moet weet waarna jy streef. TikTok, elke minuut van die klok. Die mense het hulle, soos julle maar sê, drip. Die drippe is in al vier en hulle lyk smart. Huh? Die voertuie is daar, bro. Jy moet weet waarna jy streef. TikTok, elke minuut van die klok. Oh, ons moet net aankap, Gazi. Ons moet net sterk staan, Melanie. Aankap vir die sak voor die zon. As tyd om te bou, net soos hy, ons moet aankap. Ons moet net aankap, Gazi. Ons moet net sterk staan, Melanie. Aankap vir die sak voor die zon. As tyd om te bou, net soos hy, ons moet aankap. Die koste van die lewe, alles word net duurder. Probeer om ons af te druk, maar met die gees sal ek dit afskud. God vernietig elke plan van Satan. Met U sal ek conquer, met hom skyn ek in die donker. Ek kom thuis met 'n kop slange in die game, but I left these snakes on the plane. Snakes on the plane. Thuis met 'n kop slange in die game, Ek het met 'n klomp slange getuis in die game. but I left these snakes on the plane. But I left the snakes on the plane. Ah, Samuel L. Jackson. Dit gaan jou niks spaar om te haat en agteraf van my praat. Die tyd het aangebreek. Ek moet die dinge van die wêreld oorleef. Jy moet weet waarna jy streef. TikTok, elke minuut van die klok. Oh, ons moet net aankap, Gazi. Ons moet net sterk staan, Melanie. Aankap vir die sak voor die zon. As tyd om te bou, net soos hy, ons moet aankap. Ons moet net aankap, Gazi. Ons moet net sterk staan, Melanie. Aankap vir die sak voor die zon. As tyd om te bou, net soos hy, ons moet aankap. Ons moet net aankap, Gazi. Ons moet net sterk staan, Melanie. Aankap vir die sak voor die zon. As tyd om te bou, net soos hy, ons moet aankap. Ek wil net 'n shout-out gee vir die ou wat die kamera werk gedoen het. Die visual is nice, né? Wie wat dit gedoen het. Daryl Loxton, het ek nou reg gelees? Né? Daryl, waar kom ek aan Daryl Loxton? Nee, ek het nou verkeerd, ek is confused nou. Anyway, the visuals is nice, die boodskap is nice. They did what they needed to do, né? Sending out a positive message. Al drie van hulle, ek weet nie wat die derde manskap se, vierde manskap se job is, but shout out aan hy bro ook. Hulle het gedoen wat hulle moet doen to make this, to get the message out there. Shout out Scova Productions en Elevate Music, né? Ooskaap mense. Daar is dit wat dit breek op dat die keister plek met 'n reaction op Scova featuring Elevate Music, Aankap. Stay black.